verkies kort hare, want dit is net veel meer hanteerbaar en dis minder tyd wat 'n mens spandeer op jou hare. Haar elektrisiteitsrekening is seker baie min. Want kyk, haar haardroër word nie elke dag ingespan. Om jou poreuse hare meer te laat blink en om te voorkom dat dit afbreek na haar kleur, masseer altyd so 'n paar druppeltjies argan oil leave-in treatment deur jou hare. Natuurlik wil jy jou krulhare vinniger glad en reguit blaas. So masseer 'n krulverslapper, blou stryd lotion deur jou papnat hare en kam dit dan deur na die punte om dit te versprei en om die ergste stramheid van die krul so bietjie te versag. Die belangrikste gedeelte van jou haarstyl is die gedeelte om jou gesigarea, so dit is waar die gladblaasproses gaan begin. Wanneer jy kort krulhare blaas, dan is die grootte van jou borsel baie belangrik. Die grootte van jou gaatjie is die grootte van jou borsel. Kinders swem van nature effens stroom op. So hulle sal baie aanklank kry by so 'n effens rebelse styl wat jy kry deur jou afronding. Masseer so 'n pinkienaal grootte polish wax wax eers warm in jou hande en trek dit aan jou hare tot jy hou van daai rebelse gevoel. Jou nuwe haarstyl mag jou dalk nie 16 jaar oud laat lyk nie, maar as dit lyk asof jy 'n jonger hartklop het, dan maak jou werklike ouderdom glad nie saak nie.